Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Ons is bezig om te kyk hoe kan ek en jy dieselfde werke en groter werke nog as Jesus doen. Gister het Jesus net vir ons so gewys van, jy moet bid. Kom ons kyk hoe praat hy oor gebed verder. Johannes 14:13 sê, en ek sal vir julle gee wat julle vra. Maar dan moet julle dit vra in gehoorsame afhanklikheid van my. Baie mense het al gebots met hierdie versie, want sê, maar ek het Jesus gevra en ek het nie gekry wat ek wou gehad het nie. Jesus sê, jy moet dit vra, jy moet dit in geloof vra, maar dan in 'n gehoorsame afhanklikheid. Wat Jesus vir jou en my sê is, gebed is nie soos 'n bankkaart wat jy by 'n masjien indruk en jy tik die geheime kode of die magic versie en pop, hier spring alles uit nie. Hy sê, gebed is 'n sleutel na verhouding toe, na gehoorsame afhanklikheid toe. Een van my grootste journeys in my eie gebedslewe is die groter vermoë om te luister as om te praat. Broer, gebed is kommunikasie. Ek praat met die Here, ek vertel hom, ek pak al my sorge neer, ek gee my versoeke. Maar dieper gebed is en dan bly ek stil en luister in gehoorsame afhanklikheid. Jy sien baie keer kry ons nie wat ons vra nie, want ons is op ons eie paadjie. Ons is besig met ons eie goed. En Jesus wil iets anders gee. Hy wil iets groters, hy wil iets beters, hy wil iets mooiers in ons lewe doen. En ek en jy hoor en sien dit nie. Jy sien, ons moet leer, ons moet groei in beter gehoorsame luister afhanklikheid in ons gebedslewe. Ek wil saam met jou bid dat ons almal sal groei in ons gebedslewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons kan so vinnig besluit wat ons wil hê, wat ons nodig het, wat die antwoord is, en dan na U toe hardloop en sê, kom doen dit, kom fix dit. En Here, wat ons moet leer, wat ons by Jesus leer, is 'n luister, 'n afhanklikheid, 'n gehoorsaamheid. Here, mag ons gebedslewe dieper gaan, mag ons gebedslewe 'n groter luister in hê, mag ons gebedslewe ons lei na 'n gehoorsaamheid toe. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.